was dit 25 November en op 25 November wat 'n paar dae gelede was, het ek met 'n reuse skok besef dat oor 'n maand is dit Kersdag. Die tyd het net verbygevlieg. Die jaar was vir my so verskriklik vinnig. En dit is asof dit elke jaar net vinniger voel. Tyd staan net nie stil nie. So in die middel van die jaar begin mense al besef, dis nie meer so lank nie, dan sit al die einde van die jaar en as jy weer kyk, is dit al Kersdag. So, dis asof 'n mens sekere verwagtinge vir jouself gestel het vir die jaar en so gewoonlik aan die begin van die jaar het 'n mens allerhande doelwitte en aan die einde van die jaar kom jy tot die realiteit dat jy nou eintlik eerlik met jouself moet word oor is daardie dinge toe nou dinge wat gerealiseer het? Ehm um, het jou lewe met ander woorde vir jou getel? En dit laat my verseker dink aan Psalm 90 vers 12 en laat ons ons daaroor so tel sodat ons 'n wyse hart mag bekom. Op die ount is dit die heel belangrikste om 'n wyse hart te bekom. Dis iets wat ons totaal en al vergeet. Baieker fokus ons op prestasies en sukses, dinge wat moet gebeur, maar 'n wyse hart is op die ount die heel belangrikste en 'n lewe wat tel bestaan absoluut uit 'n wysheid. 'n Tipe wysheid waarmee jy daagliks leef. 'n Tipe lewensritme van wysheid. En dit laat my verseker ook dink aan Lukas 2 en die kort gedeelte in daardie teks wat gaan oor Jesus as 'n 12-jarige kind wat leer by die leermeesters tydens Paasfees. So Jesus was 12 jaar oud en hy het verdwaal. Hy het uit die huis gegaan en hy het iewersheen gegaan en sy ouers was so bekommerd oor hom want vir 3 dae lank kon hulle hom nie vind nie. Nou op die oend het hulle hom toe gevind en hy het gaan sit by die voete van leermeesters en hy het allerhande vrae gevra en hy by hulle gaan leer. En so laat dit my ook dink aan sekere metafore wat ek en jy vandag kan toepas in ons lewens, riglyne vir 'n meer wyse lewe en 'n wyse hart. Die eerste ding wat ek besef is ons moet dikwels uit ons huis beweeg. Ons moet uit ons huis gaan, ons moet ons huis verlaat. Nou dis net 'n metaforiese huis. Dit is is jou gemaksones. Daar kwals vervalle mense in 'n tipe spasie wat vir jou gemaklik en gerieflik is. Of dalk het jy net 'n bietjie motivering nodig om buite jou gemaksone te beweeg. Maar ons is baie keer bang om buite ons gemaksone te beweeg want ons is bang vir mislukking. So, dis dalk nou weer net daai tyd wat jy moet onthou dat jy het hierdie kans en al misluk jy, moet jy steeds probeer. Dis die eerste belangrike stap. Dit is ook soms vir ons nie lekker om te dink dat ons nou buite ons gemak sone moet tree om ons hande en ons voete veilig te maak nie. Maar partykeer het jy nodig om dit te doen om 'n meer wyse lewe te leef. Die volgende belangrike stap is om by 'n leermeester se voete te gaan sit. Die slim mense in navorsing sê vir ons dat 'n mens eintlik jouself moet omring met mense wat baie meer wysheid en ervaring en vaardighede en kennis het as jouself. Dan is jy in die regte geselskap. En so glo ek dis belangrik om 'n mentor of twee te hê. Mense wie jy kan vertrou, wie jy respekteer en mense wat ook met jou eerlik en deursigtig sal wees. Iemand wat jou net nou en dan kan help wanneer jy dalk so 'n bietjie afdwaal van die pad af. En so die derde belangrike stap is om te wag. Nou, ek dink letterlik daaraan om te wag vir die Here en te wag vir sy tyd, want Jesus was eintlik al op 12 jarige ouderdom gereëk. Maar so was dit 'n proses van voorbereiding totdat sy bediening regtig begin het op aarde. En partykeer is ons ongeduldig en ons verstaan nie hoekom sekere goed nog nie vir ons gebeur het nie. Maar dalk is dit net nodig om geduldig te wag en die proses te vertrou en te weet dat dit God se tyd is en nie myn of jou tyd is nie. So ek weetie, waar is jy nou in jou lewe en wat is van toepassing op jou lewe nie? maar mag jou doelwit absoluut wees om 'n wyse hart te bekom en om te fokus op wysheid om dieper te delf in jou verhouding met die Here. En dis my gebed en my wens vir jou. Moenie toelaat dat die chaos van die einde van die jaar, die eindjaarsafsluitings, die kersetees, die verwagtinge wat ons vir onsself stel, vir jou oorweldigend is nie. Fokus op die Here en op 'n wyse hart.